Sluit aan by Shink Stories op ons webtuiste en kry die nuutste stories en toegang tot ons hele versameling. Maar vir nou, geniet hierdie storie. Shink Stories. Jy luister nou na 'n Shink lekker luister storie deur Martin Schwella. Daar's 'n leeu in my dak. Bulu is 'n klein dogtertjie. Haar pappa het vir haar hierdie spesiale bynaam gegee. Sy hou daarvan, want dit laat haar spesiaal voel. Elke aand na badtyd lees pappa vir haar 'n storie en maak haar lekker styf toe in die bed. Mamma kom sê nag en pappa ook. Nag, klein Bulu. Dan draai sy om en slaap tevrede in haar bed. Later daardie aand skrik Bulu wakker. Sy hoor 'n vreeslike brulgeluid in die middel van die donker nag. Haar oortjies spits en haar oogies rek groot. Help, pappa, mamma! Hier's 'n leeu in my dak. Mamma en pappa kom aangehardloop. Wat is fout, my kind? Vra mamma. Daar's 'n leeu in my dak, sê klein Bulu benoud. Mamma en pappa loer vir mekaar. Dit kan tog nie wees nie. Mamma kom sit langs Bulu op die bed en hou haar styf vas terwyl pappa ondersoek instel. Pappa skyn met sy selfoonliggie op na die dak. Toe staan hy op sy knieë en kyk onder haar bed in. Agter die gordyne en ook in haar klerekas. Geen leeu's hier nie. Geen leeu's daar nie en niks hier nie. Daar sy. Bulu gaap. Mamma maak haar lekker styf toe en sy raak weer aan die slaap. Die volgende aand maak Bulu seker. Sy vra vir pappa om sommer voor slaaptyd te kyk of daar nie 'n leeu is nie. Pappa loop breë bors deur klein Bulu se kamer. Hy kyk op na die dak. Toe staan hy op sy knieë en kyk onder haar bed in. Agter die gordyne en ook in haar klerekas. Daar is geen tekens van 'n leeu nie. Hulle lees storie, gee soentjies en drukkies en nou is dit tyd vir slaap. Alhoewel Bulu nog 'n bietjie bang is vir die leeu, maak sy haar oogies toe en raak aan die slaap. Maar later daardie aand skrik sy weer wakker. Die leeu brul hard. Bulu se hartjie klop vinnig. Sy is nou baie bang. Sy waag nie om te kyk nie. Sy gil, maar niemand hoor haar nie. Hoor sy weer. Die leeu brul. Sy spring uit die bed en hardloop braaf in die donker gang af na mamma en pappa se kamer. Hoor sy. Die leeu jaag haar. Soos wat sy hardloop, word die brul al harder. Mamma, pappa, help! Mamma word wakker, maar pappa lê nog en slaap. En toe hoor Bulu waar die brulgeluide vandaan kom. Dit is pappa wat so snork. Mamma tel vir Bulu op en wys na pappa. Kyk daar, dis die leeu wat jou so laat skrik in die nag. Dis pappa leeu. Hulle maak vir pappa wakker en sê: "Hey, jy maak ons wakker met jou brulgeluide." Pappa en mamma en Bulu lag te lekker. Klein Bulu is nog bietjie bang en vra: Kan ek maar so bietjie by julle lê?" Bulu gaan lê lekker in pappa se arms en gou raak hulle weer aan die slaap. Mamma kyk vir hulle en daar lê twee leeuetjies en snork in die bed. Die volgende oggend met ontbyt vertel klein Bulu haar boetie, dat die leeu in haar dak toe al die tyd 'n leeu in pappa se neus was. Die einde. Stories. Vir goeie stories in Afrikaans met gesonde waardes en lesse. Sluit aan by Sink Stories.